Hy sit alleen op die tapijt in die atelier, omring deur plakboeke wat oop lê. Langsom is 'n bandopnemertjie wat besig is om 'n stemopname terug te speel. Daarteenaan is 'n stapel kassette, elkeen genommer en met datums by. Sy gesels met hom deur die piepklein luidsprekertjie. Sy vertel hom. Hy luister aandagtig terwyl hy stadig deur een van die dik plakboeke blaai.